channel on DTT and SABC Plus. SABC News, independent, impartial. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans regstreeks vanuit ons ateljee's in Auckland Park. Oor die volgende uur of wat bring ons jou die belangrikste nuusgebeure van die dag. In die eerste halfuur onder meer die eThekwini Metro skrik uiteindelik wakker om stappe te begin om ANC-raadslid wat al meer as 'n jaar agter tralies sit te verwyder. Kandidate begin hulle name in die hoed gooi as presidentskandidaate vir volgende jaar se presidensiële verkiesing in die VSA. En 'n paar leerlinge van Zwelithemba Township buite Woester in die Wes-Kaap is opgewonde oor hulle voorgenome reis na die VSA, waar hulle aan 'n internasionale robotika kompetisie gaan deelneem. Daar gaan nou uiteindelik tot aksie oorgegaan word om 'n ANC-raadslid in die eThekwini Metro wat al meer as 'n jaar agter tralies sit te verwyder. Dit na toenemende druk van opposisiepartye. Raadslid Muzimuni Ngiba is verhoorafwagtend vir die moord op Siyabonga Mkhize, 'n partykandidaat vir die 2021 munisipale verkiesing. Dit is meer as 'n jaar sedert die ANC-raadslid in hegtenis geneem is en nie sy pligte as wijksraadslid kon verrig nie, maar hy het steeds sy volle maandelikse salaris van R45.000 ontvang. There's a question to say why the speaker was silent for so long, why he never took action. Even the ANC as a party represent, the big question is why the ANC allow this to continue and why they couldn't take action as the ANC because they deployed the councillor. So we believe that both the speaker and the ANC need to really be accounting about this situation because moreover, it's a situation that says parties need to take full responsibility of their own public relationship. So we're hoping that that process also with the MEC will be fast-tracked so that the people of Ward 101 can be afforded an opportunity to vote for a different councillor who's not a thug, who's not in prison, but someone who's going to be with the people of Ward 101. So really, that is what we're hoping for, that the process be fast-tracked, that a new councillor be appointed, and that we stop paying a councillor who's sitting in prison for nothing. Die speaker van die raad sê die vertragings is weens sekere prosesse wat eers gevolg moes word. Verlede week is 'n verslag voor die raad voorgelê vir die saak om na die departement van regeringskoördinering verwys te word. Once I receive that response from the MEC, I will then write a letter informing Councillor Ngiba that he is now being officially or formally removed from his seat as a councillor of 101. Therefore, the allowance or the payment of his salary will then be terminated. 'n Onafhanklike politieke ontleder, Precious Lugayeni, sê die versuim deur die speaker is 'n verleentheid vir beide die ANC en die raad. The onus now is on the speaker to follow the internal processes to make sure that the salary is stopped because the party can play a role but the speaker has a responsibility to report or to take action about that person. But also there may be other processes that we don't know that make the speaker be not want to act quickly. But I think this is an embarrassment for the council and for the speaker in particular. Dit blyk onduidelik wanneer die departement van regeringskoördinering 'n finale besluit gaan neem. 'n Taakspan van die ANC het opnuut begin met 'n ondersoek na beweringe dat daar in aanloop tot die 2021 plaaslike regeringsverkiesing met die ANC-kandidaatelyste in Noordwes gepeuter is. Volgens sommige partylede in Rustenburg is hulle name van die kandidaatelys verwyder sonder dat behoorlike prosedure gevolg is. Kenners sê die kwessie is een van die grootste bydraende faktore tot die interne twis in die party in die gebied. In 2021 het die ANC in aanloop tot die verkiesing gemeenskapsvergaderings belê.
Die doel was om vir gemeenskapslede die geleentheid te gee om hulle voorkeurkandidate te benoem. In Noordwes het die proses egter ontspoor na beweringe deur 155 lede dat hulle name van die amptelike lys verwyder is, ten spyte daarvan dat hulle deur die gemeenskappe benoem is. We are indeed disappointed that the same organization that we were subscribed to as the disciplined members of African National Congress, it has taken us to go for a ride as its own members. Na afloop van die verkiesing het die voormalige adjunkpresident van die ANC, Galema Motlanthe, die beweringe ondersoek. Sy komitee het 'n verdere ondersoek aanbeveel voor enige stappe gedoen kan word. 'n Taakspan onder leiding van die Vrystaatse LER vir onderwys, Tait Magwe, is saamgestel, maar kon nie die werk afsluit voor sy afsterwe vroeër vanjaar nie. 'n Nuwe komitee onder leiding van Dina Pule het nou met 'n nuwe ondersoek begin. 'n Politieke ontleder sê die proses word te veel uitgerek. Dis baie duidelik dat die ANC nie hierdie ANC in die provinsie hierdie saak nie as 'n prioriteit sien of wil hanteer nie, en noodwendig beteken dit dat hierdie lede wat nou nie die lyste gemaak het nie ontevrede is. Ek het min twyfel dat hulle self sal mobiliseer in die verband, en teen die agtergrond van 'n breër prentjie van 'n ANC wat sukkel om magsbasisse te konsolideer, is hierdie 'n verdere uitdaging. Volgens Dievenage kan dit die ANC in die verkiesing volgende jaar benadeel. Dit kan byvoorbeeld so 'n faktor wees wat die verskil kan beteken tussen 'n absolute meerderheid en nie 'n absolute meerderheid vir die ANC. Verskeie sperdatums is reeds verby en alle oë is op die nuwe taakspan om te sien of hulle die kwessie kan oplos. Die uitgesproke Amerikaanse filosoof en aktivis Dr. Cornel West het homself verkiesbaar gestel as derde partykandidaat vir die Amerikaanse verkiesing. West het 'n video op sosiale media netwerke uitgereik waarin hy aankondig dat hy as kandidaat vir die People's Party aan die verkiesing sal deelneem. Die 70-jarige het hoë poste by van die wêreld se beste universiteite beklee, waaronder Harvard, Yale en Princeton. Die People's Party gaan die twee groot partye in Amerika, die Demokrate en die Republikeine, pak met duidelike beleidsstandpunte oor skoon regering, demokrasie, kwaliteit onderrig, regverdige gesondheidsorg en die beëindiging van oorloë. En die persoon wat die veldtog gaan lei, is Dr. Cornel West. I have decided to run for truth and justice, which takes the form of running for President of the United States as a candidate for the People's Party. I enter in the quest for truth. I enter in the quest for justice. And the presidency is just one vehicle. 'n Derde party wat die party se liberale en progressiewe standpunte handhaaf, kan volgens kenners die Demokratiese Party in die komende verkiesing benadeel, op 'n soortgelyke wyse waarop die Groen Party in die jaar 2000 die uitslag van die verkiesing tussen Al Gore en George W. Bush beïnvloed het. I care about you. I care about the quality of your life. I care about whether you have access to a job with a living wage, decent housing, women having control over their bodies, health care for all. Die party is deur 'n voormalige lid van senator Bernie Sanders se presidentsveldtog in 2016 gestig. Sanders het egter sy steun aan die huidige president Joe Biden toegesê vir herverkiesing. Do we have what it takes? We shall see. But some of us are going to go down fighting, go down swinging with style and a smile, accenting the best in you and trying to tease out the best in me. Of West hond haar af sal maak in die 2024 verkiesing is nog nie duidelik nie, maar hy is bekend as goeie spreker wat nie doekies omdraai nie. Kenners glo sy deelname kan 'n interessante dinamiek tot die Amerikaanse politieke landskap toevoeg. Intussen het die voormalige Amerikaanse visiepresident Mike Pence homself amptelik beskikbaar gestel vir die Republikeinse presidentsbenoeming. Pence het as adjunk onder sy grootste teenstander Donald Trump gedien.
Dit is buitengewoon dat 'n visiepresident teen 'n president onder wie hy gedien het te staan kom. Aanvanklike opnames toon egter dat Pence nie 'n gewilde kandidaat is nie en 'n redelike agterstand teen sy voormalige staatshoof sal moet oorkom. Saam met die 64-jarige Pence en die 76-jarige Trump is daar minstens 10 ander kandidaate wat die Republikeine in volgende jaar se verkiesing wil verteenwoordig. Ontleeders glo egter die stryd om die party se benoeming sal op die ou end tussen Trump en die Florida-gouverneur Ron DeSantis gevoer word. Ons gaan voort. 3 BRICS-lande wat die Verenigde Nasies se Habitat-vergadering in Nairobi in Kenia bywoon, het ingestem om hul kennis en ervarings te deel om oplossings te vind vir die tekort aan bekostigbare behuising, klimaatsverandering en verstedeliking. Die BRICS-groepering verteenwoordig sowat 40% van die wêreldbevolking. Die VN beraam dat meer as 3 miljard mense teen 2030 behuising gaan benodig. Die 3 BRICS-lande wat kragte saamsnoer is Suid-Afrika, Brasilië en Rusland. Brasilië is weliswaar bewus van die taak wat voorlê. And speaking now about the BRICS, Brazil is committed to strengthening our engagement with the BRICS, which is an indispensable mechanism for building a multipolar world, especially because it reflects the voices and needs of developing countries. The BRIC nations, according to the view of President Lula, have prioritized people power agendas over superpower titles, focusing on economic models that benefit our constituencies. Rusland glo die tyd het aangebreek dat die burgers van BRICS-lande se behoeftes voorrang geniet. Russia has been regarding interaction within the BRICS states as one of the most efficient modern multilateral alliance over the globe. The interstate groups allow us to develop security, economic and financial, cultural and people-to-people cooperation, upholding the BRICS spirit, featuring mutual respect and understanding, solidarity and openness. This commitment has been repeatedly reaffirmed about a week ago at BRICS Foreign Ministers meeting at Cape Town on June 1st. Suid-Afrika se minister van menslike nedersettings, Mamoloko Kubayi, sê stede moet kreatiewe oplossings begin vind vir verstedeliking. What is encouraging is the support of BRICS countries to ensure that South Africa's chairship becomes a success and willingness to be able to help us throughout the process of hosting as a country. Die kwessie oor die internasionale strafhof se lasbrief vir die inhegtenisneming van president Vladimir Putin, sowel as Putin se moontlike bywoning van die BRICS-beraad in Augustus, sal nog deur die kabinet bespreek word. 'n Uitstalling wat die ontdekking van vroeë menslike oorsprong en innovasie in Suider-Afrika tentoonstel, is by Kaappunt in die Tafelberg Nasionale Park geopen. Die interaktiewe uitstalling, wat vir ten minste die volgende 3 jaar in Kaappunt te sien sal wees, sluit in wat waarskynlik die oudste tekening ter wêreld is en wat by die Blombos Grot aan die Suid-Kaapse kus gevind is, asook ou menslike oorskot wat by die Klasies riviermond ontdek is. Kurators sê die uitstalling is die gevolg van 30 jaar se argeologiese navorsing wat moderne mense die geleentheid bied om te verstaan hoe ons voorvaders geleef het. Hoe het vroeë suiderlike of grotbewoners geleef? Wat het hulle geëet? En waaraan het hulle gedink toe hulle gereedskap uit rotse uitgekap het? Of juweliersware van skulpel gemaak of 'n verfstel ontwerp het? Dit is van die vrae wat navorsers oor dekades probeer antwoord deur om argeologiese terreine langs die Afrika-kuslyn te fynkam. Nou word sommige van hierdie erfenisryke vondste van die Blombos Grot, Klasies rivier en klipdrif skuilingterreine in die Suid-Kaap by Kaappunt uitgestal. Kundiges sê die uitstalling dui op die genetiese bewyse dat alle Homo sapiens hul oorsprong in Afrika het en dat ons voorvaders innoveerders was van onder meer abstrakte kuns, jaggereedskap en die maak van juweliersware meer as 100,000 jaar gelede. We ask ourselves what cave dwellers were doing mixing paint in ochre forms
mixed with seal fat and also little bits of flakes from stones, crushed stones. And we wonder if this pigment was used to adorn themselves with. Was it used for painting in some form? We know from other sites that pigment was used to haft stone tools for hunting means. There are many questions around these caves and the meaning of our own ancestry. So we think about where we come from, and we're very fortunate to have this very rich archaeological heritage along our coastline. Sanparks sê dit is 'n eer om die uitstalling aan te bied en dat dit sy mandaat versterk om kulturele erfenis te bewaar. It takes you on a journey that I certainly have not been on before. I have a very keen interest in archaeology and history and the cultural heritage of South Africa. Aside from amazing pictures, amazing footage and recreations, the one thing that lingers in your mind after you've gone through this exhibition is that we are one, that Africa is the source. And effectively, we're all African, and therefore race is just a human construct or a mental construct. And for me, it's so important that we share this information with the rest of the world and with the youth in particular. Die parkbestuur sê daar is 'n groot verskeidenheid kulturele erfenisterreine in sy 22 nasionale parke in Suid-Afrika. Hulle het geweet hoe om saam met die natuur te leef en hulle het gekyk wat kan hulle gebruik om hulle lewens makliker te maak, maar hulle het steeds die natuur bewaar, want hulle het geweet dat dis waar hulle voedsel en hulle skuilplekke kry is in die natuur. En ons hoop dat dit 'n boodskap is aan mense vandag dat ons saam met die natuur moet leef, want die natuur is wat vir ons alles gee, ons kos, ons medisyne, ons skuiling, alles. Die Origins of Early Southern Sapiens Behavior uitstalling is 'n samewerking tussen Sanparke, die Universiteite van Bergen in Noorwe, Witwatersrand in Johannesburg en die Sea Change Project. Dit is by die Buffelsfontein besoekersentrum by Kaappunt geleë. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. En net hierna die berig oor die 16 leerlinge van Woester in die Wes-Kaap wat binnekort aan 'n robotika kompetisie in die VSA gaan deelneem. Bly ingeskakel. Welkom terug. Altesaam 16 leerlinge van 'n skool in die Zwelithemba Township buite Woester in die Boland gaan aan 'n internasionale robotika kompetisie in die VSA deelneem. Dit slegs 'n jaar nadat 'n wiskundeonderwyser 'n wetenskap, tegnologie, ingenieurs en wiskunde klub by die skool gestig het. Die Galactic Einsteins het verskeie kompetisies in die land gewen en is genomineer om die land internasionaal te verteenwoordig. Dit zoom en ratel en piep in 'n klaskamer by die Zwelithemba Hoërskool. Die lede van die stemklub is gefokus op die fyn kalibrering van hulle robotte. Hulle het gesogte titels reg oor die land gewen en het 'n magdom trofee om mee te spog, insluitend die eerste Lego Liga Robotika nasionale kampioenskap in Johannesburg. Maar dis nie bloot hulle talent wat merkwaardig is nie, want 'n jaar gelede het die meeste van die span nog nooit van tevore met 'n rekenaar gewerk nie. I didn't know anything, like I couldn't even do anything on a computer, so when it comes to robotics, obviously I didn't know anything. I had to first study how to use a computer, how to use a laptop, so that I could transfer to me programming and building robots. And now? And now, like, I'm skilled and I've gained a lot of experiences. Like, I can go to competition being for sure that I am gonna be one on the top. Die man wat verantwoordelik is vir die kinders se ontluikende kundigheid is wiskundeonderwyser Kudakwashe Takawira. Sy klub het met 30 kinders begin. Na skool en selfs tydens vakansies wou die kinders eenvoudig aanhou leer om te kodeer, programmeer en robotte te bou. Nou is die aanvraag so groot dat kodering en robotika 'n leervak by die skool is.
We don't just teach robotics. We teach them to be innovative. We want them to be future innovators of their community. We teach them values and norms to work for themselves, to think outside the box. We want to give them rare skills which the school or the general education is not giving them. We have also discovered that starting engineering at university level, it's too late. We have to start it at grassroots level. So we are cultivating it at this infant age so that by the time they get to university, they are well advanced and they are well off. Was dit nie vir die klub nie, sou die kinders, baie van hulle uit informele nedersettings, nooit met tegnologie kennis gemaak het nie. It is very exciting because when I never thought that I would do something like a robot that's moving. Like I never I didn't even know how to make a robot move. I didn't even know how to build a robot. But now when I came here, then I started. I learned some skills, programming skills, the building skills, and designing skills. It feels so exciting. Met behulp van die Sakikamba Stichting sal die span 3 weke in Massachusetts in die VSA deurbring. Daar sal hulle onder meer deelneem aan die internasionale robotika WPI Open toernooi. En hulle leermeester is seker sy spannetjie sal weer eens die paal haal. They are called galactic Einsteins. They said what doesn't kill us make us even more stronger. So I said galactic Einsteins, let's get this thing one more time. And I'm sure in the United States, now at the top of the world, we're going to do it again. And as usual, we've never been losers. See you at the top. Let's do it one more time. Die kinders sal deelneem aan werkswinkels by van die wêreld se voorste tegnologie-instellings. En as mense in ag neem dat hulle 'n jaar gelede niks geweet het van robotika nie, is dit merkwaardig om te dink wat die Galactic Einstein sal optower in die toekoms. Mariska Botha, SABC Nuus, Zweletemba. Wow, baie sterkte vir hulle. Bly ingeskakel, net na die weer bring ons jou nog nuus in Afrikaans. Hoofnuus vanaand, 'n volbankregter stel oud-president Jacob Zuma se private vervolging teen die staatsadvokaat Billy Downer en die joernalis Karen Mond tersyde. Kommersiële kragverskaffers kry die groen lig van die stad Kaapstad om hulle oortollige krag deur sy netwerk aan derde partye te verkoop. En ouers in Nigerië vind innoverende maniere om hulle kinders se skoolgeld te betaal. Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. 'n Volbankregters het in die Hooggeregshof in Pietermaritzburg oud-president Jacob Zuma se private vervolging teen die staatsadvokaat Billy Downer en die joernalis Karen Mond tersyde gestel. Die hof het ook beslis dat Zuma nie weer private vervolging teen hulle mag instel nie. Zuma het in September die private vervolging teen Downer en Mond begin. Die voormalige staatshoof het Downer daarvan beskuldig dat hy sy vertroulike mediese inligting aan Mon uitgelek het. Advokaat Billy Downer en die joernalis Karen Mon het die Hooggeregshof in Maart gevra om oud-president Jacob Zuma se private vervolging teen hulle te staak. Downer en Mon het ook gevra vir 'n bevel wat Zuma verhoed om hulle in die toekoms weer aan te kla. Die volbankregters het hulle versoeke toegestaan en die private vervolging teen hulle tersyde gestel. Die hof het ook beveel dat Zuma hulle regskoste moet dra. It's the type of cost order which was given, which is on an attorney and on client cost scale, which is the highest cost order that you can get, usually given to individuals in which you are saying, I want to punish you a bit for the manner in which either you've engaged in these proceedings or the frivolousness of the proceedings that you have brought in this matter. Volgens die hof was die brief waarin die mediese inligting vervat is nie vertroulik nie en reeds in die publieke domein. Die hof het Downer se argument gelyk gegee dat die voormalige president die hofproses misbruik om sy korrupsieverhoor te vertraag. Die hof het ook Mond se argument gelyk gegee dat die private stappe teen haar geen meriete dra nie en haar mond as joernalis wou snoer.
There was an issue which was raised in terms of a non-tailor-made or non-specific made null prosecution certificate which is being relied on, especially against Ms. Karen Moore, in terms of saying you can't have a blanket prosecution, a null prosecution certificate, and use that to then say, I'm going to prosecute anyone on this matter just because their name happens to appear within my radar. Die Jacob Zuma Stichting het aangedui dat Zuma teen die uitspraak sal appelleer. Die staande komitee oor openbare rekeninge het die polisie versoek om die veiligheid van brigadier Burger te prioritiseer nadat hy nie voor die komitee verskyn het nie weens veiligheidskwessies. 'n Aantal mense het voorleggings aan die komitee gedoen oor beweringe van wydverspreide korrupsie deur die voormalige Eskom bestuurshoof Andrei de Ruyter. De Ruyter het Burger geïdentifiseer as die persoon wat die saak ondersoek het. Burger sou na verwagting sy kant van die saak vertel oor vermeende verdoemende beweringe deur de Ruyter van korrupsie en kriminele kartelle by Eskom. Hy het egter nie opgedaag nie. En hoewel sy senior gesê het, hy het eers tydens die vergadering besef dat sy onderdaan nie gaan opdaag nie, het hy kommer uitgespreek oor sy veiligheid. Yes, the Eskom space is very toxic. And the members that I sent there, from SABC itself, we arrested our own members. Sommige lede twyfel egter dat Burger se afwesigheid by die komitee slegs oor veiligheidskwessies gaan, maar die inligting wat hy het. Terwyl ander voorbehoude uitgespreek het oor 'n in-kamera aanbieding en gesê het dit sal nutteloos wees omdat dit nie openbaar gemaak kan word nie. Hulle sê dit is nie net hy wat Eskom kwessies ondersoek nie, tog was ander ondersoekbeamptes by die vergadering teenwoordig. If your brigadier stands there to be afraid, and you are here in front of us, what stands between you and that brigadier who expressly says, I'm not going to be able to do so because it's quite clear that given the safety issues, given the request for in-camera, Brigadier Burger obviously has a great deal of information that this committee would find very useful. Die komitee het die SAPD versoek om die brigadier die nodige beskerming te verskaf. Let's hear it from him. What is his issue? And then say, but lastly, National Commissioner, again, Brigadier Burger's concerns, as we understand them now, arise out of our process, and we will take comfort in knowing that he is safe. In 'n ander verwikkeling sê die spesiale ondersoekeenheid hy het die sogenaamde intelligensieverslag bekom wat in opdrag van de Ruyter gedoen is en bestudeer dit tans. Eskom gaan nie gedeeltelik vrygeskeld word om onreëlmatige, vrugtelose en vermorsende besteding voortspruitend uit misdaad in sy finansiële verslae bekend te maak nie. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, sê die Eskom-raad moet meer doen om bedrog en korrupsie te verminder voordat oorweging aan vrystelling gegee kan word. Hy sê dit is belangrik dat staatsondernemings soos Eskom nie afhanklik is van fiskale toekennings en waarborge vir kapitaal en bedryfskoste nie. Godongwana sê egter voortgesette ondersteuning sal staatsbeheerde maatskappye beter toerus om aan hul mandaat te voldoen en die entiteite sal dus 'n groter rol in die ekonomie kan speel. Die Wêreldbank het in sy jongste verslag vir wêreldwye ekonomiese groei vooruitsigte vir 2023 die ekonomiese groei tot 2,1% verhoog. Dit is 'n 0,4% toename na sy Januarie voorspelling. Wêreldwye groei sal na verwagting talm te midde van hoë inflasie, streng monetêre beleid en streng kredietvoorwaardes. China se jaarlikse groei vooruitsigte is tot 5,6% aangepas in vergelyking met die 4,3% in sy Januarie voorspelling. Sy ekonomiese groei vooruitsig vir die VSA is 1,1% en vir Europa 0,4%. Iran het na 7 jaar sy ambassade in Riyadh in Saudi-Arabië heropen. Dit is byna 3 maande nadat die twee lande ooreengekom het
om bilaterale bande te herstel na bemiddeling deur China. Die Iranse adjunkminister van Buitelandse Sake, Alireza Bigdeli, en Saudi-Arabië se adjunkminister van Buitelandse Sake vir konsulêre sake, Ali Al-Yusuf, het die lint geknip by die openingsseremonie. Dit is egter nog nie seker wanneer die Saudi-ambassade in Iran heropen gaan word nie. Duisende mense in die suide en suidoostelike dele van Oekraïne het nie toegang tot drinkwater nie. Dit volg nadat die Kachovka-damwal in die Russiese besette Cherson gebied gister opgeblaas is. Die president van Oekraïne, Volodymyr Zelensky, sê Rusland se aanval op die waterbron is 'n terreurdaad. Rusland het op sy beurt Oekraïne die skuld gegee vir die aanval. Groot getalle inwoners is steeds besig om uit die gebied pad te gee uit vrees vir die stygende vloedwater. Gaan voort. Die stad Kaapstad het die groenlig gegee aan 15 kommersiële kragverskaffers om elektrisiteit deur die stad se netwerk te begin verkoop. Die burgemeester Jordan Hill-Lewis sê die tolprojek is een manier om die land se energietekorte te help hanteer. Dit sal ook saakondernemings wat nie kan bekostig om sonder krag te wees nie help om koopooreenkomste met derde partye aan te gaan. Die stad sê volgens die herverkope projek kan goedgekeurde kommersiële kragverskaffers ooreenkomste met besighede aangaan om hulle van krag te voorsien deur van die stad se netwerkinfrastruktuur gebruik te maak teen 'n fooi. Die koper en verskaffer sal oor 'n tarief ooreenkom. Met besighede wat sukkel tydens veral hoër fases beurtkrag word die projek gesien as 'n belangrike komponent om die impak van kragonderbrekings te verminder. Die meeste van die energie sal deur sonkrag gegenereer word. Wheeling is wanneer jy 'n kragproduseerder het in die stad se netwerk, in die stad se grid, wat daai krag verkoop aan 'n kliënt ook in die stad se netwerk. Gebruik net die stad se kabels eintlik, betaal 'n klein fooi vir die gebruik van die kabels na die stad, maar die verkoop en die prys daarvan is deur die opwekker, die verskaffer en die kliënt. Die metro sê hy is besig om die kompleksiteit van die soort ooreenkomste uit te stryk, omdat dit nuwe vaardighede, regulatoriese en beleidsveranderinge vereis. Hy sê die program sal toelaat dat elektrisiteit oor beide die munisipale en Eskom verspreidingsnetwerke in Kaapstad verkry kan word. Daar is besighede in die stad se netwerk wat meer krag opwek as wat hulle nodig het. En hulle kan dit of vir die stad verkoop, ons sal dit ook van hulle koop as hulle wil, of hulle kan dit vir hul buurman besighede verkoop of ander besighede op die ander kant van die stad. Die stad sê die loodsprojek sal teen die einde van vanjaar of vroeg volgende jaar verder uitgebrei word. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Die Departement van Water en Sanitasie in die Wes-Kaap sê hoewel daar 'n beduidende toename in damvlakke reg oor die provinsie is, moet die publiek steeds water spaarsame gebruik. Verskeie koue fronte het tot goeie reënval gelei, maar meer is nodig. Daar is ook gemaan om water spaarsamig tydens beurtkrag te gebruik. Damme wat Kaapstad bedien het toegeneem van net meer as 63,4% tot 69,52%. Die grootste toename was in die Bergrivier opvangsgebied. Die gekombineerde damvlakke vir die provinsie is tans net onder 60%. The department urges all water users to use water sparingly as well as to implement water conservation measures such as rain harvesting and to report all water leaks to their respective municipalities. We are still in the midst of the Western Cape winter rainfall season and it will take significant rains to fill some of the dams. Die grootste waterverbruiker in die provinsie, die stad Kaapstad, sê beurtkrag bly 'n groot kopseer. Veral op vlak 6 kan watersuiweringsaanlegte nie voltyds aan die gang bly nie, aangesien dit te veel krag gebruik. Die stad se onderhoudspanne word reeds tot die uiterste beproef.
our sewer pump stations, although we are getting better and better at monitoring them. But it means literally having hundreds of people on standby to go and, as soon as they trip because of load shedding, rush someone there in a car and try and get it back on before it starts to spill. Die publiek word gemaan om water spaarsaam te gebruik, veral net voor en nadat krag na 'n beurtkragvlak aangeskakel word. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Sakevertroue in die land het weer die RMB Sakevertroue Indeks het vir die 5de agtereenvolgende kwartaal gedaal tot 27 in die tweede kwartaal van die jaar. Beurtkrag en druk op winsgewendheid is van die hoofbydraende faktore. Dit is die laagste sakevertroue vlak sedert 2020, wat daarop dui dat slegs 'n kwart van die sakerespondente tevrede is met die heersende sakeklimaat. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer en die prys van platinum en Brent-olie hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Julie gedaal. Witmielies kos R3.681 per ton, dit is R49 minder. Koring kos R6.580, wat R46 per ton minder is. Die prys van sonneblom is R8.412 of R123 minder. En soja kos R7.728 per ton, dis R94 minder. Die Comrades Marathon gaan na verwagting 'n goeie inspuiting wees vir die gasvryheidsbedryf in KwaZulu-Natal. Sakeondernemings en instellings in en om Pietermaritzburg en Durban is reeds stampvol bespreek met die ultramarathon wat die naweek plaasvind. Meer as 18,000 atlete sal na verwagting Sondagoggend die lang pad vat van Pietermaritzburg af. Alles is gereed by die wegspringplek voor die imposante stadsaal vir die sowat 90 km uitdaging wat 'n sogenaamde afwedloop is na Durban. Hulle kom van oral in die land, uit 20 ander lande en word vergesel deur familie en ondersteuners. Met die duisende besoekers wat verblyf moet kry, is die marathon uitstekend vir die gasvryheidsbedryf. Every year, once the race is finished from the previous year, once the date is set for the next year, I'm already booked a year ahead. And, you know, the rooms get booked 3-4 nights at a time. And, we get good people coming from all over the world to support us. And we as B&Bs, we really do need that. When it comes to the comrades, we are fully booked and the bookings are done 1 year in advance. Excellent business, just like the Junie canoe marathon, etc. Yeah, so it is a mixture, national and international. We generally deal with corporate guests at Ascot Inn, and that's also national and international. So for the comrades, yes, we do have comrade international guests here. En selfs al kry die hardlopers nie veel slaap die nag voor die wedloop nie, gaan hulle beslis nie honger ly nie. Night before, lots of pasta, lots of water, they hydrate themselves. And then obviously in the mornings, you know, we make a big pot of oats for everybody. And that is what keeps them going. Baie plaaslike atlete verkies om naby die beginpunt te oornag. At Pietermaritzburg College, they are accommodating us because in the morning it is a mission with all the constructions that is happening to get into the starting time. That means you have to wake up early and you have to get stuck in the traffic for quite some time. Die organiseerders het atlete aangeraai om vroeg by die wegspringplek op te daag om verkeersopeenhopings as gevolg van die padwerk te vermy. En ons gaan net hierna voort met tennisnuus, as ook die beloofde bydra oor die innoverende wyse waarop ouers in Nigerië hulle kinders se skoolgelde betaal. Bly ingeskakel. En ten slotte, lewenskoste het meestal wêreldwyd die hoogte ingeskiet. Baie mense probeer dus op innoverende wyse planne maak om in hulle basiese behoeftes te voorsien. Dis ook nie anders in Lagos in Nigerië nie, waar ouers alles doen in hulle vermoë om te verseker dat hulle kinders skool bywoon.
Die skool het Favas dikwels huis toe gestuur omdat sy ma Fatimo nie sy skoolfonds kon betaal nie. Gevolglik het Fatimo Favas by 'n ander skool ingeskryf wat 'n praktiese oplossing bied. My Dream State School is geleë in die uitgestrekte verarmde Ajigunle woonbuurt in Lagos. Dit is een van 40 laagkoste skole in Nigerië se hoofstad wat herwinbare rommel as skoolfonds aanvaar. Die rommel word by die skoolperseel geweeg en die verkoopswaarde daarvan word by Fava se rekening gevoeg. Die skool werk saam met die African Cleanup beweging, 'n plaaslike omgewingsorganisasie wat die bottels, blikkies, kartonne en plastiekhouers wat ouers by die skool aflaai, insamel en aan herwinnaars verkoop. Die opbrengs van die verkope betaal onder meer onderwysers se salarisse, die kinders se klere, boeke en penne. Die skema het ten doel om die aantal kinders wat nie skool toe gaan nie te verminder, asook die hoeveelheid rommel in Lagos se strate en dreineringsstelsels. Die stad se waterweë lei na die golf van Junie, wat kommer wek oor die hoeveelheid plastiek wat die see binnendring. En dit bring ons aan die einde van vanaand se bulletin. 'n Mooi aand verder. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons reën oor 'n gedeelte van die Weskaap, sowel as langs die Weskaap, en dan sal dit ook bewolk wees in die westelike helfte van die land en in die noordoostelike gedeeltes van Suid-Afrika, winderig in die binneland en 'n baie sterk wind langs die kuslyn van die land. En dan vir môre, dan tref 'n koue front die Weskaap, baie swaar reën oor Kaapstad en dan ook nat, veral hier langs die suidkus en die westelike gedeeltes van Suid-Afrika. Bewolk in die binneland en veral in die ooste en dan ook 'n baie sterk wind wat môre gaan waai langs die Weskaap. Nou is daar ook 'n waarskuwing uitgereik en dit is winderig, hoë duinings veral langs die Weskaap en dan kyk ons ook na môre en dit is baie swaar reën oor 'n gedeelte van die Weskaap, winderig, hoë duinings langs die Weskaap en dan ook 'n veldbrand wat veral hier in die sentrale en noordelike gedeeltes van die land kan voorkom. Nou kyk ons aan die temperature in Pretoria. Gauteng môre, die maksimum daar is 23. Dit sal reënerig wees in die noorde van hierdie provinsie. Springs 22, Vereniging 4 oornag en later sal die maksimum ook 22 daar wees. Nou in Limpopo, Mosina, die temperature daar 28, in Palabora 30 en Bella oornag 13, later 30 sal die maksimum wees. Die volgende provinsie is Mpumalanga en in Mbombela 27, koelerig in Standerton 11, later 21 en dit sal sonnig wees oor die hele provinsie. Die volgende provinsie in ons weervoorspelling is KwaZulu-Natal, langs die kuslyn in Durban 17 oornag, 25 en in Port Shepstone sal die maksimum môre middag 23 grade Celsius wees. Die volgende provinsie is die Oos-Kaap, Gqeberha 23, Oos-London ook 23, gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeelte van hierdie provinsie, maar nat, veral na die weste toe en Somerset Oos waar die maksimum 20 sal wees, oornag daar 10 grade Celsius. Baie koud in die Weskaap en dit is weens 'n koue front wat daar aankom, in Woester 15, sowel as Kaapstad en dan ook die minimum in Riversdal oornag 10, later 18 sal die maksimum wees. Ook koelerig in die Noord-Kaap en daar kyk ons na 18 grade Celsius vir Appington, de R14, Sutherland oornag 3 waar dit ook nat sal wees, 9 gaan die maksimum môre middag daar wees. Terug in die binneland en dit is in die Vrystaat, daar kyk ons na 24 vir Kroonstad, gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeelte van hierdie provinsie, Gariepdam 3, later 12 en dan laastens Noordwes in ons weervoorspelling. En daar kyk ons na Lichtenburg 25, ook so Klerksdorp en Tosca 8 oornag, die maksimum sal 27 daar wees. Is al van die Weersentrum. Goeienaand.